Ons het 'n paar goedjies gaan koop vir haar bedside nursery, so kom saam met my terwyl ons dit opmaak. So ek het toe 'n spieël gekry. Hierdie was afgemerk vir R350 by Jet Home. Ek het hierdie gekoop. Dis eintlik 'n Kersfees decoration. Ek gaan dit korter knip. Hierdie potjie was R70. Ek love dit. Dan het ek 'n mandjie gekoop. Ek wou eintlik 'n groter een gehad het om soos dit op haar dresser te sit en baie van haar soos haar doeke en boutjies saak en alles wat ek eintlik hier ingesit het. Maar ons sal nou maar sien hoe ek dit gaan gebruik. Dan het ek hierdie een ook gekoop. Maar dis nou eintlik wat die klein potjie gaan doen. Ek het gedink hierdie gaan op die rakkie kan pas. Maar om eerlik te wees, dink ek dit gaan te groot wees. En dan vir die onderste rakkie het ek net so kersie gekry. Jy het hierso. Oh, wow. Ek is letterlik in love. Ek love dit. Ek dink dit het so mooi bymekaar gekom. Nou kort ons nog net haar changing mat.